Sê wat die Here sê. Psalm 19 vers 15. Laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart welbehaaglik wees voor u aangesig, o Here, my rots en my verlosser. Aangenaam wees vir die Here. My woorde en die goed wat ek dink, mag dit aangenaam wees voor die aangesig van die Here. Mag dit plesier gee vir die Here, my rots en my verlosser. Die Here beloof, wanneer jou mond en jou hart, dalk moet ek dit omdraai en sê wanneer jou hart en jou mond in lyn is met sy woord, dra jou woorde sy goedkeuring en sy krag. Stempel hy jou woorde met sy autoriteit. As jy aan die Here behoort, is jy nie veronderstel om deur die lewe te strompel in reaksie op emosies en omstandighede nie. Psalm 19 vers 15 is nie net 'n gebed nie, dis die blou druk om in lyn te kom vir bonatuurlike impak in jou lewe. Wat jy oordink, sal by jou mond uitkom. As dit vrees, frustrasie of verwarring of wat se ander negatiewe emosie dit ook al is, sal jy so praat en dan sal dit wat versterk wat jy voel. Maar wanneer jou mond vol is van die Here se beloftes, word jou mond 'n wapen van verandering, 'n wapen wat verandering bewerkstellig. Moenie uitdrukking gee aan hoe jy voel nie. Verklaar die waarheid van die Here se woord. Dis 'n ding wat jy moet oefen. Jy kry dit nie altyd reg nie. Ek kry dit nie altyd reg nie. Ek wil amper sê ek sukkel die meeste van almal, omdat ek haastig van geaardheid is. Dan is daai eerste reaksie 'n evaluasie van feite, in plaas van dat ek net 'n oomblik terugstaan en die waarheid verklaar. Verklaar die waarheid van die Here se woord. Moenie die vyand versterk met jou woorde nie. Ontbied die engele met die woord wat in jou mond is. Radikale verandering begin wanneer jy ophou kommentaar lewer op jou chaos en begin om sy beloftes te aktiveer in die chaos. Waaroor jy dink moet in lyn kom met wat die Here sê, dan eers verander jou omstandighede. Kom ons bid. O Here, ek bely emosionele reaksies en goedkoop kommentaar en ek kom opnuut in lyn met die woord. Heilige Gees, deurweek my hart met u waarheid totdat my woorde getransformeer is. Ek verklaar dat ek sal sê wat die Here sê en nie wat ek voel nie. My woorde aktiveer engele, skuif die atmosfeer en stel wonderwerke vry. My tong word nie deur emosie gelei nie, maar deur openbaring. Ek praat soos een wat gered is en my realiteit sal die beloftes weerspieël in die naam van Jesus.